Ja, ons is nie eintlik hier vir die visvang nie. Julle sal my nie glo nie. Ons is hier vir 'n troue. En hier by die venue, ons gesien hulle is teen die rivier. Toe kom die bootjie mee saam. Hier is nou nie die grootste een nie. Maar is aan my eerste een vir die oggend. Ek wou dit op sy eerste gooi. Het hy oral ingegooi so 6 kg. Ons is hier tussen wat sit Jacobsdal en Perreberg. Ons kan 'n paar kry vandag. Die water is ontsettend skoon. Kyk hoe. Kyk hoe hy toffie in die water. Hoe vertoon hy. Maar hier en daar by dan iets. Of ons kan 'n paar kry vir ons vanmiddag moet netjies aantrek. Bietjie van hierdie baalwervlym hier in die toffie intrek. Ja, ons praat baie van die babers opspoor. En gewoonlik as mens 'n eentjie gery het en jy stop op 'n plek dan is die babers so bietjie stil. Maar toe ons sien toe ry. Hy spot nie daar. Amper so bietjie verder. Toe draai daar seker 4 of 5 babers op dieselfde plek en as jy dit sien. Dan weet jy waar die babers is in die area. Gewoonlik as mens bietjie met die boot gery het en jy gaan staan stil dan hulle pad dit so rukkies vir hulle net om op hulle natuurlike pad weer te gaan as ek so sê. Maar hier was rarig sommer die hele klomp babers. Ek dink my strop is so rapsie kort. Die water is verskriklik skoon. Hele paar pakkies. Ek het 'n kolletjie misgegooi, kyk waar is hy. Ja, kan nie denk dat hy nog nie gevat het. Nou ja, is ons hier. Ons het nou al, ek weet nie hoeveel vis het ons gevang. Ons het klop om baie vis gevang. Ons dryf so teen die bome af en gooi ons onder elke boom. En hier sou as ons so na die middel van die seisoen toe gaan. Ons het ou aan die kant gaan. In die middel van die seisoen, dan vang mense hulle nog al baie so. Sy, yes, het lyk of hierdie ouwe groot was, kyk hy kop. Ja. Yeah. Maar hulle lyk so. Hulle lees. Is dit precies. Lees van hy skade weer. Ah, ek sê daar die boom moet val. Jettele. Ek weet die kant ook in is. En so onder die bome hengel baie keer as hy dan val sien ons so 10 sekondes, 5 sekondes, 10 sekondes het lang klaar opgespoor.
Het die boomse vis nou klaar gevang. Ik kan die poppers zien niet te denken, ik heb de bite, maar ik kan hem niet zien. Ons het, yes, hier die water is silver skoon. Kijk my skokse punt in die water. Water is silver skoon. En ons het gesukkel om wyte te kry. Kijk ook my stropse lente. Wat ek eindelijk vir julle wil wys. Dus kijk hierdie klein popperkie. Kijk hier my duim. Groot is hy. Dit is ons vliegpopperkies. Ons gaat hulle hierdie week gaat ons hulle vir julle begin maak. Ons het nou lang gedreig, hoor jy, ons gaan die goede op die mark sit. Maar het was so bietjie bedrywig geweest, jy het ons bietjie besig gehou. Maar ons het nou hierdie klein poppertjies wat ons yes, ons glo in hulle. In hierdie plat water soos wat het nou is. Hoor daai poppertjie, nie daai. Kyk daai klein poppertjie, nie. En dit is nou met die klein toffie. Draai precies. Ons het hulle eintlik gemaak vir die vlieg ouwens. Ek het nou hy byt gemis. Ek het byt gemis af hom. Hy is een bietjie moeilik om te sien, dis hy een probleem. Hy is in hierdie skoon water, glassy conditions, kan jy nie die popperkie weet. Dis net super finesse. Die wawers vind dit onweerstaan. Hy is nou al te slecht op wat hy. Sy is beter. Yo, ek het hom nou nie lekker verwag nie. Hy staan nou rondkijk. Ja, ek is gewoonlik so as ek begin rondkijk waar die vis is, dan kom die byt. Ja, sy. Maar kyk, hy popperkie. Ek sê sy enigste nadeel is dat hy so verskrikkelijk klein is. Jy sien nie altyd as jy een byt kry nie. En baie van hulle mis jy as jy nie dadelijk reageer nie. Maar hy is onweerstaanbaar vir die visse. Hy klein popperkie, klein silver toffie en die skoon water. Dit is by nou mens een monster, maar eers hulle bly dan van as hy popperkie so wegraak.
Dis vir alles in gedagte. Dis gewoonlik as jy in gedagte wat gaan raak en rondkyk en nie meer fokus nie. En minder pop. Dis waar dit inkom. As jy begin minder pop, dan begin mens hulle meer vang. Dis hy. Klein silver toffie. Baba popper. Dis gooi hulle en vang hulle nou one by one in die skoon water. Hou hom weer bietjie in jou hand, daai poppertjie. Dit. Ons druk al achter sommer een sousati stokkie in en hy hou die poppertjie precies op sy plek. En soos wat ek julle sê, as hierdie poppertjie praat, dis nie. Baie mense glo mens moet 'n groot popper hê om 'n lekker klank uit om uit te kry. As hierdie aapie nou nie so verskriklik raas nie, hoor die poppertjie. En ek gaan nou weer daar visvang. Ek kan nie eens sien draai nie, man. Hulle patrol hierdie riete op en af, en as jy op... As hy poppertjie daar na waar die riete pop, dan kom hulle daar uit. Oh, ek kom. Nee, man. Nee, waar is hy? Ja. Ek kom kry weer. Waar het ek nou gemis? Trent een meter strop. Ja, my strop is lang. My strop is rarig lang. Ons het vroeg vanoggend het ons met 'n korter strop gehengel. Eers die babers het oral gedraai bo die water. Sê vir jou oor die visse is aktief in die boonste kolom van die water. En wat is dit nou seker so 8 uur se kant het hulle bietjie geduik. So hulle is nie meer so kwaai in die heel boonste kolom. Hier en daar raai is 'n geel vis, maar hier en daar is hier 'n vis wat draai. Maar hulle voel net baie meer gemakliker. So klein bietjie dieper in die water. Hou maar nog 'n bal wat vang daar. Ek dink hy klink kom hier daai poppertjie uit, jy weet. Ja. Ah, kyk die bubbels. Kyk die bubbels. Kom nou. Hoe sê jy daai? Ja, mens kan nie eers raai wat poppertjie so moeilik om te sien. Maar dit is juist die geheim van hulle. Die gereg. Daai baber moenie jou popper sien. Veral in hierdie skoon water. Oeg, hy het weer so getol. En dit kan die verskil maak tussen iets vang en niks vang ja, op 'n dag of wat die babers bietjie moeilik is. Veral eers hierdie water is so skoon. Skoon water, hulle het nou bietjie geskrik, so hoog in die waterkolom, langer truis, klein poppertjie, alle poppertjie, so elke gooi, weet nou, as ek hierdie stok ingooi, dan het ek 'n vis.